Starting the day. It's 5 a.m. and we're checking into our first flight to Joburg, and then we're going to catch another flight. I don't know where to. It doesn't matter if it's true. I've got a feeling love will give us what we lack. How to survive when you're traveling to Indonesia? Definitely the mask. It's very important. We're going on a 19-hour, 16-hour flight, connecting flight, but still 19 hours we're going to be on a plane. We need this. We're on the plane. We're on the plane. Where are we going? Bali. Oh, we landed in Doha and now we're running to our next flight. Dit lyk soos 'n zombie apocalypse. Ek weet. Guys, ons vat die trein na ons boarding gate toe. Die trein is letterlik in die lughawe. What? Finally, we're in Bali. Bali, Bali! I made it in Bali. En ons soek vir ons taxi. Rudy het ons taxi gevind. Yay! Waar is hy? Hi, hi. Lights. Dit is ons eerste official week in Bali en vandag is Maandag en vandag is ons by die Beach Club. Ek gaan julle die heel week wys wat ons elke dag doen. Okay, so ver in Bali, wat het ek al gedoen? Ek het vir die eerste keer 'n coconut gedrink, wat nogals cool is. Dis nie lekker nie. Dit produce 'n bak elektrolyte. Wat anders het ek al gedoen? Ek weet nie. Die hele naweek basies geslaap en getravel. Ons is Canggu toe. Ons het baie taksies gevat. Letterlik, julle soos daar's nie almal ry net. Daar's nie soos right of way of enigiets nie. Almal ry net en dan as jy in iemand se pad is, dan piep hulle en dan sê hulle soos, "Hey, jy is bietjie in my pad." Kyk bietjie uit. Dis nogal cool. I see the Stockholm lights. Okay, my eerste Indonesian meal. Okay, so Dinsdag vlog. Ons het strand toe gegaan. Klere gekoop by die markies. En nou vir lunch. Brandon. Wat is hierdie genoem? Nasi Mee goreng mee goreng met vegetables. met vegetables. Exciting stuff, man. This is gonna be messy, but ek het gewys. Ah, you know. Guys, I love Facebook again. I'm gonna. What is that? Dit is flippin' warm. Hoekom is dit warm? Is nooit warm. Altyd warm. Jy kan nie sulke warm goed vir my gee nie. Maar is flippin' lekker. Was joune warm? Joune was nie so warm gisterand nie. So, ek dog ons doen niks vandag nie. Want ek siek. Maar ons kort aandete, so apparently gaan ons met die scooter ry. Lyk dit cute? Ek weet nie, dit is my eerste keer wat ek met die scooter ry. En kyk in die lug, hoe cool is dit? Dit is net so super random, maar kyk. Alles hier so het soos kuns, soos die mure is kunstig, soos alles is so mooi gedoen en soveel thought en dis regtig mooi hier so in Bali, maar ek stres nou oor hierdie scooter ride. Guys, dankie tog vir western food en foreign plekke. Spaghetti carbonara. Ons het die scooter gery, maar ek het dit nie afgeneem nie. Ek gaan probeer footage kry, maar dit is baie scary. Maar kyk wat ek nou gaan eet. So happy. Hierdie water. Jo, cheap, hè? I'm gonna film your pizza. Ooh, yummy. Yummy. I don't know what you want. Let's have a bit of fun till I downfall. My love, if you feel like I do right now, don't say you're on the run to the other. Almal is besig om na te gaan oor die coronavirus. Soos mense maak lande toe en apparently is een van Europa se health ministers het hierdie persoon die corona. Tom Hanks, die famous akteur, en sy vrou het die coronavirus. Hy het dit op Instagram, dink ek, gepost. Almal, en apparently is dit gisteraand declare as 'n epidemic. So dis out of control. En so ons vakansie gaan dalk kort geknip word. En ek voel beter vandag, so ek dink nie ek het die corona nie. Nee, ek joke, ek het nooit die corona gehad nie. Dit is 'n ligte verkoue. Want dit is so warm hier so. Jy slaap met soos die aircon op soos minus 100 grade. En dit kan 'n mens siek maak. Dis my teorie. Ek het net nie 'n mediese graad om dit te staaf nie. Maar ons het altyd maskers en ons het baie soos, oh my soul. Ja. Moenie wys maak nie. It's in a fragile position. Nee, raar. Oh my broer sê dit julle. Hou op, Rudy, ek's ernstig. Al die Bolognese mense hier so, hulle sê people are like going crazy about the corona, but the dengue is soveel erger. So, oh, okay. Dis scary. Hierdie plek is regtig rustig. Soos regtig rustig en 'n mens voel asof jy soos net hierdie tranquil shot gehad het en jy's net soos in peace mode. Dis baie cool. Ons gaan laundry toe en ons gaan, hou op, hou op. Ek moet opklim. Moenie 'n idiot wees nie, ek het my foon in my hande. Ah! Hi. Rudy! Oh my soul! Dit is Rudy, jy ry te vinnig. Okay, ek's reg. Nee. Op die highway. Op die highway, oh my soul. Daai dude seks en scooter. Okay, ek gaan my foon wegsit. Dit is scary. Okay, wag, verkeer. It's so scary. Ons sit petrol ook in. Hier is die petrolstasie. Dis letterlik 'n klein soos ek weet nie wat die mense noem nie, soos 'n klein pitstop ding. Dit was petrol. Fun times, man. R20 maak 'n scooter se tank vol. Can I take? It's Friday, Friday. Gotta get down on Friday. Oh yes, my wiel is gepomp. Okay. Hi guys, dit is Vrydag en ons ry fiets vandag. The world is waiting up. The world is waiting half a step beyond our door. Yeah. And if it's not enough, I wanna see the stuff the world has got in store. Oh. Oh, I'm so sorry. Waar het jy dit gesê? Sê ons gaan stop. Letterlik. 'n Ongeluk gewitness in haar arme dude se. Maar ons is officially een week en ek het rumours gehoor. Ons is officially een week in Bali, want ons het Saterdag, Vrydag aand geland, Saterdag en Sondag en vandag is Vrydag. Hulle is dat neergebliksem. So ek hoop julle het saam met my my week 1 in Bali geniet, afnaals en alles. En ja, as jy van die video gehou het, onthou om dit te like en subscribe na my channel toe. Ons is amper by 1000. Dit sal regtig cool wees as ons 1000 kan hit. En ja. Bye.